Hartlik goeiemôre, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by die oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Mag die Here ons harte open vanmôre vir sy woord, dat ek en jy toegerus kan word en deur sy Heilige Gees mag lewe vandag. Ek is Dominee Adrian Swart. Ons lees vanmôre Psalm 25 vers 4 en 5. Dawid is aan die woord. Maak my u wil bekend, Here. Leer my u paaie. Laat u waarheid my lei en onderrig my daarin, want u is God, my redder. In u stel ek elke dag my verwagting. Broeder en suster, Dawid was 'n kind van die Here wat erns gemaak het met God en sy woord. Dit was vir hom baie belangrik om die wil van die Here in sy lewe na te kom. Maar hy het nie altyd geweet watter pad om te kies en watter rigting om in te slaan nie. En daarom sien ons vanmôre in Psalm 25 hoe hy vir die Here vra: Maak my u wil bekend, Here. Leer my u paaie. In hierdie wêreld, broeder en suster, is daar baie verskillende paaie. En daar is soveel sienings en standpunte van mense, volke en tale. Maar al wat werklik belangrik is dat ek en jy wat kinders van die lewende God is, God se wil in ons lewe sal ken en God se pad sal volg. Maar ons het die Here nodig om vir ons daardie wil van hom bekend te maak en sy pad aan te wys. Dawid kom en sê: Laat u waarheid my lei en onderrig my daarin, want u is God, my redder. As ons God se waarheid in ons lewe wil ontdek, dan moet ons dit in God se woord ontdek. U waarheid, God se waarheid, lei ons elke dag. En as ek en jy tyd maak om sy woord te bestudeer en God se waarheid daarin te ontdek, dan sal hy vir ons die regte rigting aanwys. Dawid sê hy stel sy verwagting elke dag in God. En dit is so 'n belangrike ding om te doen vir enige kind van die Here. Moenie sommer net besluite vanuit jou eie menslike redenasies neem nie. Maak nie saak of dit groot of klein besluite is nie. Raadpleeg eers die Here. Stel jou verwagting in die Here. Wag op die Here. Laat hy jou lei deur sy woord en gees. Hy sal aan jou dit duidelik maak wat jy moet doen, watter rigting jy moet kies en watter paaie jy moet volg. Ons moet die Here vra om sy wil aan ons bekend te maak. Dan weet ons sal ons lewens hom verheerlik en sal ons elke dag gehoorsaam aan hom kan wees. Mag hierdie dag ook vir jou baie geseënd wees. Volg die Here na. Vertrou die Here. Laat die Here jou lei deur sy woord en gees. En vra die Here om sy paaie vir jou duidelik te maak. Dan weet ons sal jou lewe hom kan verheerlik. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons in hierdie nuwe dag U naam kan aanroep in gebed. Ons loof en prys U, Here, want U is die enigste ware God. Dankie dat U deur die Bybel vir ons die regte paaie wil kom aanwys en U wil aan ons wil kom bekend maak. Here, vanuit ons eie menslike kragte kan ons nie self besluite neem nie. Ons het U hulp nodig. Daarom vra ons U vanoggend in diepe nederigheid. Lei vir ons, Here. Wys vir ons die regte pad aan. Dankie dat U deur die Bybel vir ons leiding gee. Open ons harte en ons lewens vir U woord en vir die werk van die Heilige Gees. En help vir ons om ook in hierdie dag U naam te verheerlik in alles wat ons doen. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, baie dankie. 'n Mooi dag vir u.